Goeiedag die inwoners van Nelson Mandela Bay Metro. Ons wil graag alle inwoners aanmaan om water te bespaar. Ons is baie naby aan die kersseisoen en ons weet ons gaan besoekers kry en die waterverbruik gaan vermeerder. Ons damvlakke op die oomblik is onder die 18%. Dit beteken ons het minder as 13% verbruikbare water in ons damme. Die werk op die nooit gedacht lyn is ook nog nie heeltemal klaar nie. So ons het nie al die water van al die bronne beskikbaar op die oomblik. Dit is verskriklik belangrik dat elke liewe inwoner op 50 liter per persoon per dag hulle waterverbruik verminder. As daar waterlek is, rapporteer dit asseblief aan die 0800 20 50 50 nommer. Jy kan 'n e-pos skryf aan waterleaks@mandelametro.gov.za. Die Nelson Mandela app is die beste manier om waterlekke te rapporteer. So laai dit af op die telefoon en rapporteer dit die noodinkomste.